Vrienden, die beste plek om te wees, wanneer die dag so daal is in die huis van die Here, saam met ander kinders van die Here. En voor mij al was ik een jong kind en die Here nog niet geken nie, was sondaande voor mij altijd een bijzondere tijd in mijn leven, waar ons so as gemeente saamgekom het, gesing het, en dan ook die prediking van die woord aangehoor het. Nou, ek is baie opgewonde oor die reeks in die ochtend oor die boek Openbaring en dan ook in die aande vanuit die boek Psalms. Nou, vir my siel is het regtig 'n vreugde om so deur die Psalms te werk en die Here kom leer my baie dan vanuit hierdie Psalms. En ek het onlangs vir iemand gesê, as ek in diens van die Here staan, net vir wat die Here vir my kom leer het, die afgelope 23 jaar, dan is het absoluut die moeite werd. Vir die ander wat ek bietjie kan onderrig en so iets in 'n lewe kan inbou, is het vir my 'n voorreg. En bo alles dank ons die Here dat hy self deur sy gees die naprediker is van sy woord. Nou ek vra jou om oop te maak by Psalm 8. Ons gaan bietjie saam lees uit Psalm 8. Nou ons het gevorder tot by hierdie Psalm en die opskrif daar is: wat is die mens? Ons tema vanaand dan is: wees God en wat is die mens dat u aan hom dink? Ons gaan bietjie vanaand daaroor praat. Nou vriende, wat vir my van die voorbereiding so interessant is, en baie keer wonder mense, hoe kry die predikant die boodskap? Nou vir my is dit nog steeds 'n avontuur, want jy begin die Psalm lees uit die Afrikaanse vertaling. Jy lees om 'n tweede of 'n derde keer, jy begin bietjie navorsingswerk doen. Jy kyk bietjie na van die Engelse vertalings by tye en jy wonder by jouself, nou hoe op dese aarde gaan ek uit hierdie Psalm 'n sinvolle boodskap oordra? En dan vra mens vir die Here in gebed vir wysheid en jy lees weer en jy doen navorsing en ewe skielik dan is asof die Here hierdie prentjie vir jou, hierdie legkaart vir jou aan mekaar sit en jy kom uit by die boodskap. En ek vertrou dat die Here vir my wysheid sal gee om dit wat hy vir my kom leer het aan u oor te dra. Onthou, dis maar altyd die menslike faktor. Ons het nooit die vermoë om die dieptes van God regtig oor te dra nie, maar ons dank die Here vir sy gees wat die instaatsteller is, wat hierdie blokkade oorkom tussen die mens en dan ook dit wat die Here aan die mens wil sê. Maar een ding kan ek vir u sê, dat ek moet groot vrymoedigheid voor u staan en moet groot blydskap in my hart, omdat God se woord so kosbaar en dan ook waardevol vir ons is. Kom ons lees saam Psalm 8 vers 1. Vir die musiekleier op die getiet, 'n psalm van Dawid. O Here, onse Here, hoe heerlik is u naam op die ganse aarde. U wat u majesteit gelê het op die hemele. Uit die mond van kinders en suigelinge het u sterkte gegrondves om u teenstanders ontwil, om die vyand en wraakgierige stil te maak. As ek die hemel aanskou, die werk van u vingers, die maan en die sterre wat u toeberei het, wat is die mens dat u aan hom dink en die mensekind dat u hom besoek? U het hom 'n weinig minder gemaak as 'n goddelike wese en hom met eer en heerlikheid gekroon. U laat hom heers oor die werke van u hande. U het alles onder sy voete gestel, skape en beeste, die almal en ook die diere van die veld, die voëls van die hemel en die visse van die see, wat trek deur die paaie van die see. O Here, onse Here, hoe heerlik is u naam op die ganse aarde. Wat 'n besondere psalm, wat 'n besondere gedeelte ook in die woord van die Here. Nou vriende, ek hou aan die voor as teks van oordenking vers 4 en 5. As ek die hemel aanskou en die werk van u vingers, die maan en die sterre wat u toeberei het, wat is die mens dat u aan hom dink en die mensekind dat u hom besoek? En vanaand praat ek met u oor die tema: wees God en wat is die mens? Nou wanneer ons 'n tema aan 'n boodskap koppel, dan beteken dit nie dat die tema alles omvat wat in die Psalm opgeteken is nie, maar die hoofgedagte word uitgelig deur die tema: wees God en wat is die mens? Nou vriende, dit is 'n baie besondere Psalm en ek wil in hierdie aand begin deur vir u te sê dat die belangrikste vraag wat 'n mens seker moet beantwoord is die vraag wat Jesus aan sy disippels gevra het daar in Matteus 16 vers 13. U sien, die belangrikste vraag wat enige mens op aarde sal moet beantwoord, hier dis kan die graf, is die vraag wat Jesus aan sy disippels gevra het in Matteus 16. En wie kan gou vir my die wysheid sê wat 'n vraag het die Here vir hulle gevra wat belang het op hierdie psalm wat ons vanaand hanteer het? Wie sê julle, of wie sê die mense is ek, nê? Kom ek lees gou vir u Matteus 16:13 en dan kom ons by die psalm uit.
En toe Jesus in die streke van Caesarea Philippi kom, vra hy sy disciples en sê, wie sê die mense dat ek die seun van die mens is? En hulle antwoord, sommige Johannes die Doper en sommige Elia en ander Jeremia of een van die profete. Nou maak die Here dit persoonlik. En hy sê vir hulle, maar julle, hierdie 12 wat by hom staan, wie sê julle is ek? En Simon Petrus antwoord en sê, u is die Christus, die seun van die lewende God. Toe antwoord Jesus en sê vir hom, salig is jy Simon Barjona of Simon seun van Jona, want vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie, maar my Vader wat in die hemele is. Nou vriende, alvorens ons nie by hierdie antwoord uitkom, wie die Here Jesus Christus werkelijk is nie, en ons nie met sekerheid kan getuig oor die identiteit van die Here Jesus Christus nie, dan is ons lewens leeg en op pad na ewige, donker, duister ewigheid, sonder God en sonder hoop. Die tweede belangrikste vraag wat ons moet beantwoord, as ons klaar by die antwoord uitgekom het, wie is God, en die antwoord in die woord kry, is wie en wat is die mens dat die Here aan hom dink? En ons gaan vanavond bykie stilstaan by hierdie baie besondere psalm, om so bykie vir u te wys wat die Here vir ons wil kom leer uit psalm 8, oor hierdie twee lewensbelangrike vrae. Wie is God en wat is die mens dat die Here aan hom dink? Nou ons het gelees vanavond, vir die musiekleier op die getiet, een psalm van David, en die vraag is baie keer, wat beteken dit, een musiekleier op die getiet, wat beteken dit? Nou, as jy bykie gaan navorsing doen, dan is daar nie werkelijk antwoord wat ons kan sê, dis precies wat het beteken nie, maar daar is baie goeie riglyne wat van die kommentaarskrywers gee, en selfs skrif met skrif vergelyk, kom een mens by een antwoord of twee uit. Nou, in die Engels staan daar, on the instrument of God, met ander woorde, dis een instrument wat heel moontlik in hierdie provinsie gemaak is, en gebruik is in die sing van hierdie lied, wat David dan opgeteken het. U sal onthou die psalms, is liedere wat gesing was, en heel moontlik was hierdie instrument wat daar gemaak is, dan ook gebruik om hierdie lied te sing. Een ander moontlikheid, vriende, is dat psalm 8, dan verwys na die geleentheid in 2 Samuel 6 vers 11, en hy sal onthou dat die ark van die verbond by een man met die naam van Obed Edom, die getiet, neergesit is vir 3 maande, en die Here het hierdie ou in sy huis ryklik geseën met die teenwoordigheid van die ark van die verbond, wat dan ook by hom gestaan het. En dit is ook vir ons miskien, dat hierdie psalm verwys na 'n lofpsalm, en dan ook na die gedachte dat die ark van die verbond dan hierdie wonderlike seën gebring het, nie omdat die ark een besondere betekenis gehad het nie, maar dat God sy teenwoordigheid gebied het waar die ark van die verbond dan was, waar mense die Here gedien het in 'n rein hart en 'n siel wat oorgegee is aan hom. Nou psalm 8 oor die algemeen is 'n lof psalm, ons gaan bykie daarna kyk, dit word ook genoem 'n skeppingspsalm, waar die psalmdigter die skepping van die Here beskryf en die God wat alles geskaap het, loof en prys dat hy so wonderlik groot is. En ons gaan bietjie wegval met die eerste vraag, wie is die Here Here waarvan David hier praat? Het u opgelet dat David in vers 2 Here met 'n hoofletter, alles met hoofletters gebruik en dan weer Here met kleinletters. Wat beteken dit? Vriende, wanneer David sê Here Here, dan is dit 'n unieke betekenis, wanneer hy ook sy lofpsalm rig aan die Here. As David sê Here met klein lettertjies, dan wys dit op die naam Jehova, wat dan ook dui op die verbondsgod van Israel, die een wat 'n verbond met Abraham gesluit het met die volk Israel en die een wat sy beloftes dan hou. En as hy praat van Here met hoofletters, dan praat hy van die soewereine God wat die vermoë het om alles wat hy bepaal en beskik het tot stand te bring. Luister vriende, die Here het nie geweet wat in die toekoms gaan gebeur nie, hy bepaal die toekoms. Hy is die God wat alles in sy beheer het. En ag, mense kom baie keer in hulle stoei en stry met die redenasie van, maar waar is die vrye wil van die mens as daar 'n soewereine God is? Dis eenvoudig, dis vir God om te besluit. Ons sien dat die mens 'n verantwoordelikheid het
en ons moet het nakom en ons sien dat God soeverein is. Dis die twee punte, baie duidelik in die woord opgeteken, en ons gaan die Godse gedachte in detail kan verklaar of vir u vanavond precies te sê hoe dit werk nie, maar ons sien hier die twee bene in die Bijbel, ons sien hier die spoor wat lei na Godse heerlijkheid en ons buig daarby, God is soeverein en ons as mens het een verantwoordelijkheid. Die vraag vanavond is, wie is hier die God? En ons het nou vir u gesê, Jesus vraag vir die disciples, wie sê die mens is ek, en wie sê julle is ek? En onthou net een ding, Christus is die tweede persoon van die goddelike drie eenheid. Ons kan hulle onderskei van mekaar, maar nooit skei nie, want God is een eenheid. Hy het hom bekend gemaak in drie persone, Vader, Seun, Heilige Gees. Wie van u kan het vir my verklaar? Baie mooi, is een gemeente wat luister. Daar is nie een op aarde wat het kan verklaar nie. Daarom kom ons deur die geloof en ons sê, Here, Deuteronomium 29:29 sê, dis een verborgenheid wat ons nou nie verstaan nie, maar ons sien baie duidelik in die woord, Vader, Seun, Heilige Gees, drie enige God vir wie ons lief is en die een wat ons eerste lief gehad het met een ewige en oneindige liefde. So wie is hier die Here, Here waarvan David hier praat in Psalm 8? Ek gaan vir u drie gedagtes noem. In die eerste plek sê David, hy is die skepper en die onderhouer van die heelal. Hy is die skepper en die onderhouer van die heelal. Ag vriende, jy moet toch saamvolg, hierdie was vir my so besonder toe ek dit raak gesien het in hierdie Psalm. Psalm 8 vers 2 sê, u wat u majesteit gelê het op die hemele, vers 4, as ek die hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en sterre wat u toe berei het. Ek het daarin gedink, vriende, heel moontlik was David op hierdie stadium nog een herder, wat na die skape omgesien het. Hierdie skaapwachter wat miskien in die aand geleed en opgekyk het na die sterre hemel en die God van hemel en aarde geloof en geprys het, wat so kostbare skepping daar gestel het. Het u al gesien hoe mooi is die skepping? Het u gesien na die reën hoe groen is alles? Sommige bome is donkergroen, ander is ligte groen, die gras wat groen word. Ons sien Godse skepping wat weer lewe kry en ons dank nie die skepping nie. Ons dank nie moeder aarde nie. Daar bestaan nie ding soos moeder aarde nie. Die aarde kan nie baar dat daar iets anders na vore kom nie. Ons buig voor God en ons sê vir hom dankie dat hy die skepper is van alles. David met sy beperkte, in aanhalingstekens, wetenskaplike kennis, het as jong herder besef en verstaan, daar moet iemand wees wat buiten sy skepping staan, wat alles geskape het in sy heerlikheid en hier die wonderskepping aan ons kom openbaar het. U sien is so kostbaar as ons sien wat David hier sê, die skepping is die werk van sy vingers. David probeer daardoor sê, het was nie moeite vir God om te skape nie. Hy was nie na dag 1 so moeg en uitgeput dat hy bietjie moes gaan slaap het, omdat hy die eerste dag geskep het nie. Hy is die almagtige God wat met 'n woord geskaap het en het vir ons in die woord opgeteken het, sodat ons kan verstaan hoe die skepping tot stand gekom het, sodat ons die skepper kan eer. Nie net vandag en môre nie, maar tot in alle ewigheid. Ons beleef 'n tyd waar mense vir jou sê, dat alles uit niks ontstaan het nie. En omdat daar een lang tydperk gekoppel word daaraan, het menigte mense geval vir hierdie teorie, dat alles uit niks ontstaan het nie. Nou as ek vanavond my skoen moes uittrek, en vir jou vraag hierdie swart skoen, nummer 10, is hierdie skoen ewig? Was hierdie skoen van ewigheid af, sal jy miskien daar onder die masker lag en sê, luister, hierdie oud seker op sy kop geval. Want niemand sal glo dat hierdie skoen ewig is nie. En toch is daar mense wat vandag redeneer dat alles uit niks ontstaan het oor miljoene jare en geword het wat het vandag is. Het wys jou baie mense sit hulle verstand een kant. Dis asof hulle hierdie verstand uithaal en dan moet hierdie vakuum probeer iets uit redeneer wat die woord vir ons lank al geleer het, wat eenvoudig verstaanbaar is, dat daar iemand buiten die skepping is wat nie geskape is nie, wat van ewigheid af was, wat geskape het sodat ons hom kan aanbid en hom kan dien. So maklik en soos eenvoudig soos dit. U sien die probleem van ons tyd is dat mense al hoe meer poog om die skepper buiten sy skepping te stel en te sê, ons het geen verantwoordelikheid teenoor hom nie,
want daar is niet een wat geskaap het nie. Alles het dier geluk of dier kans plaasgevind, en ons weet dat kans of geluk niet bestaan nie. Die God van hemel en aarde het geskaap. Wat mij so bijzonder is, David het nog niet een Nieuwe Testament in zijn hand gehad nie. Hy het nog niet Matthäus tot Openbaring in zijn hand gehad nie. Inteendeel, David het maar omtrent 5-6 oud-testamentiese boeken in zijn hand gehad. En vanuit hier die oud-testamentiese gegevens, Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri en Deuteronomium, het David blijdschap ervaar wat alle verstand te boven gaan, omdat hij besef het dat God is die Skepper. En hoor hoe prachtig sê die Nieuwe Testament, precies dit wat David in die oud-testament gesê het. Hebreërs 11 vers 1 tot 3. Die geloof dan is een vaste vertrouwen op die dingen wat ons hoop, een bewijs van die dingen wat ons niet zien, nie, want daardoor het die mensen van die oudheid getuienis ontvang. Door die geloof verstaan ons dat die wereld door die woord van God toebereid is, zodat die dingen wat gezien wordt niet ontstaan het uit sienlike dinge nie. Wat is geloof? Geloof is eenvoudig om te glo dat wat ons sien is geskape deur God, die God wat buiten sy skepping staan, wat in sy skepping teenwoordig kom word het deur sy Seun Jesus Christus, en wat voor ons kom leren dat God die Vader geskape het deur die Seun en die kracht van die Heilige Gees, zodat ons hom kan verheerlik. Vrienden, so laaste gedagte oor hierdie God, wat die Skepper is, wat David besing in Psalm 8, Als een mens die Nieuwe Testament gaan lees, dan sien ons die apostel Paulus, die groot sendeling, wat getrek het oor daar die destijdse wereld om die evangelie te verkondigen. Dan sien ons, daar was één vertrekpunt bij elke boodschap geweest. Als hij met die Joden geredeneer het, dan het hy vanuit die Oude Testament begin met die skepping. En dan redeneer hy met die Joden dat hier die God wat hulle geskapen het, die God is van Abraham, Isaac en Jacob. En dan sien ons wanneer hy by die heidene kom, en met die rou heidene wat die Bybel nie gehad het nie redeneer, dan kom hy elke keer weer uit waarby? By die skepping, en bo alles die Skepper wat alles geskaap het. Ek gaan 'n kort uittreksel net lees uit Handelinge 17, om hier die saak aan u hart dan thuis te bring. Vers 15 van Handelinge 17, en die Bybel sê die wat Paulus begeleid het, het hom tot by Athene gebring, en nadat hulle opdracht ontvang het, aan Silas en Timotheus om so gauw moontlik na hom te kom, het hulle vertrek. En terwijl Paulus in Athene vir hulle wag, het sy gees in hom opstandig geword, toe hy sien dat die stad vol afgodsbeeld is. Ek vraag jou vanavond, raak jou siel nog soms opstandig, as jy sien waarmee ons land en sy mense en die wereld hulle self bezig hou? Raak jy nog opstandig wanneer jy hierdie drogbeelde sien, waarvoor hulle offers bring, en sê, jy is my God, iets wat die werk van mense hande is? Raak jy nog opstandig as jy sien hoeveel Suid-Afrikaners hulle dan in hierdie oosterse godsdienste begewe en die God van hemel en aarde verruil vir gode wat deur mense hande gemaakt is? Raak jy nog opstandig in jou siel daoor en doen jy iets omtrent dit? Wat het Paulus gedoen? Hy begin met hierdie mense redeneer, nou sê vers 19, en hulle het hom geneem en op die Areopagus gebring en gesê, kan ons verneem van hierdie nieuwe leer wat u verkondig? So hulle wil weet wat Paulus nou preek en sê van hierdie God en hierdie onbekende God waarvan gepraat word in Handelinge 17. Vers 20, want u bring sekere vreemde dinge in ons ore, ons wil dan weet wat het toch kan wees. Vers 21, nou het al die Atheners en die uitlanders wat by hulle gewoon het, vir niks anders tyd gehad as om iets niets te sê en te hoor nie. Nou vrienden, u moet nou u gedagtes nou by mekaar vat. En ons sien hier die amfitheater, ons sien hier die plek, hier staan nou Paulus, nou hy was nie een groot fris Goliath nie, as ons die prentjie sien van Paulus, was hy maar een tingerige maar ookie, maar hoor hy uit die hart van een leeu gehad. En hier bring hulle om en hulle sê, Paulus, kom, ons wil hoor wat jy te sê het, oor hierdie nieuwe God, waarvan ons dan een beeld opgerig het, eindelijk het hulle net so halve platform gehad, met de opskrif aan die onbekende God. Daar was geen beeld of iets nie, net die opskrif aan die onbekende God. Hoor begin Paulus moet hulle praat. Paulus gaan toe in die middel van die Areopagus staan en sê, Atheners, ek sien dat julle in elke opsig baie godsdienstig is. Want terwijl ek rondgegaan en julle heiligdom aanskou het, het ek ook een altaar gevind waarop geskrywe is aan een onbekende God.
Hom dan wat jullie vereer zonder om hom te ken, verkondig ek aan jullie. Hoor hoe begin hy die evangelie aan, rouw heidene verkondig. Dis voor mij en voor jou een goede voorbeeld wanneer ons die evangelie verkondig. Hij sê, die God wat die wereld gemaakt het, en alles wat daarin is, hij wat Heere van hemel en aarde is, woon niet in tempels met handen gemaakt nie, ook word hy nie door mense handen gedien asof hij aan iets behoefte het nie, omdat hij zelf aan allemaal leven en asem en alles geeft. Waarom sê Paulus dit? Want u sien die gode wat mensen maak. Die priesters komen niet morgen, daar ou groot Boeddha beeld, hy word nie vetter nie, hy word nie maarder nie. Hoekom nie? Want hij is een beeld, hij is niet een God nie. Elke morgen komen hulle, sit daar een vrachtkos oor om neer, en vanavond kom die priester en hy vat die vrachtkos weg. Want die beeld kan niet eet nie, hy kan niet drink nie, hy kan niet praat nie, hy kan niet redeneer nie. Paulus sê, die God wie ons dien, is een God wat niet afhankelijk is van mensen om te oorleef nie. Hy gee leven aan allemaal en alles. Dis die God wie ons dien. En nou gaan hy verder. En hy het uit een bloed al die nasies van die mensdom gemaakt, een bloed Adam en Eva, om oor die hele aarde te woon, terwijl hy vooraf bepaalde tye en grense van hulle woonplek vastgesteld het. Mensen vragen my gereeld oor die nieuwe beweging, die Israël visie wat sê, dat die geslag van Kayan was die duivelse geslag. Ach vrienden, ek dink dis duivelse mensen wat het sê. Dat die duivel met Eva gemeenskap gehad het en hier die bose geslag voortgebring het, wys hoe diep boos ons Suid-Afrikaners kan word, wanneer ons Godse woord een kan skuif. Wanneer ons poog om iets uit te redeneer, omdat ons racisme in ons hart koester, omdat ons ander kleerige nie van hou nie. Luister, die Heer het geskape, en ons weet nie of Adam en Eva wit, geel, groen, rooi of zwart was. Die Bijbel sê dit nie. Die Heer het hulle die stof van die aarde gemaakt, so die stof van die aarde is een rooierige kleer. So, ons weet nie hoe hulle gelyk het nie. Al wat ons weet is, God het allemaal geskapen. Adam en Eva, uit hulle die menselijke geslag ontstaan, die groot vloed vind plaas, 8 mensen wordt gespaard, uit daar die 8, Noach en zijn familie, het die rest van die wereld dan ontstaan. Hoe komen die Heer hulle geskapen? So dat hulle die Heer kon soek, of hulle hom misschien kon aanraak en vind. Alles is niet ver van elkeen van ons niet. Want in hom leven ons, beweeg ons en is ons. So sommige van jullie dichters ook gesê het, want ons is sy geslag. Het jy achtergekom die afgelopen paar dagen het gereen? Het gesien het het net gereen oor die geredde sy huis? Het jullie gesien? Al die goddeloze se tuine is droog, gras is dood, blomme le. Nee. Dit het oor allemaal sy huise gereen en God was goed vir allemaal, omdat elk een lewe van God ontvang, al erken hulle dit vanavond nie. Al wil hulle hom nie dien vanavond, is hy nog steeds genadig en hy sê, uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Daarom wanneer David skryf, dan is hy een man, wat wijzer is as baie wetenskapelik is vandag, wat glo dat alles uit niks ontstaan het. Hy is een man wat geglo het, wat God in die woord opgeteken het in Genesis 1, in die begin het God die hemel en die aarde geskapen. Wie het God geskapen? Niemand nie, hy was van eeuwigheid af. Want als God een skepping was, of die uitvindsel van iemand, dan was hy nie God nie, hy was van eeuwigheid af. Hy het alles geskapen wat ons sien, jy glo het vanavond of jy glo het nie, en dit wat jy nie glo nie, sal jy eendag voor rekenskap gaan gee. Dit is so makkelijk en so eenvoudig soos dit. Die Bijbel verklaar God als die eeuwige skepper en ons buig voor hom neer omdat ons klei is in die hand van die pottebakker. Net so ietsie interessants is dat baie wetenskapelik is vandag wegbeweeg van die evolutietheorie. Dat alles oor miljoene jare uit een eencellige organisme ontstaan het, want hulle sê, dit is een van die domste theorieën wat ooit uitgedink kon word. Maar toch het hulle op hierdie verskoonde Afrikaans bandwagon gespring. En hulle het alles geglo wat bose mense aan hulle opgedis het, sonder om hulle verstand te gebruik, om werkelijk te redeneer oor die saak. Ja, nie allemaal van hulle kom tot bekering nie, maar dank die Heere, vir daar die groot groep creationministry.com mense, mense wat die skepping wetenskapelik is, wat die skepping en die jong aarde theorie uit die Bybel uit vir ons verdedig en vir ons wys, en ons kan glo dat Godse woord is die waarheid. So die eerste vraag met die antwoord is, wie is God? Hy is die skepper. God het geskape deur sy seun Jesus in die kracht van die Heilige Gees en as skepper heers hy oor sy heelal. Nou, ek weet nie of het u opgewonde maak nie, maar my siel is in aanbidding wanneer ek dink oor hierdie skepper God.
Nou, die tweede gedachte onder hierdie punt is, vriende, hij is ook die Almachtige wat heers dier die geringe. Dit het vir my getref. Terwijl ik die psalm gelees het het u ook opgeval, toe ek hier die woorde hoor, uit die mond van kinders en sygeling het u sterkte gegrondvens, om teestanders, om u teestanders ontwil, om die vijand en wraakgierige stil te maak. Het u ook gewonder, wat doen hierdie vers in hierdie psalm? Want is amper of hierdie vers nie pas nie. Want hy besing die grootheid van God ewe skielik. Vers 3 uit die mond van kinders en sygelinge het u vir u sterkte gegrondvest. Vrienden, hierdie versie eenvoudig beteken dat God deur die geringe kies om die vername te beskaam. Dit is my so kostbaar toe ek het raak sien en ek lees en in my navorsing kom ek dit achter. God kies die geringe om die vername te beskaam. Hoor het sê die Bybel, Matteus 11, 25 en 26. En daar die tyd het Jesus gespreek en gesê, ek loof u, Vader, Here van die hemel en die aarde, dat u hier die dinge verberg het vir wyse en verstandige mense en het aan kindertjies geopenbaar het. Ja, Vader, want so was dit u welbehae. Wat bedoel die Here hierby? Eenvoudig dat mense wat groot word en deur universiteit gaan dink hulle slimmer as God. Luister, as jy een graad in een of ander iets verwerf het, is jy niks, hoor. Daar is duisende ander vakrigtings waarvan jy zults niks weet nie. So moet jy die aanstellerig hou voor God en dink, geleerde mense verwerp die Bybel nie. Dis die geleerde mense nie, dis moedswillige mense wat die Bybel verwerp. Dis arrogante mense wat opstaan teenoor hulle skepper en hulle besef nie dat hy hulle suurstof in hulle in sy hand hou nie. En hulle arrogantie sal hulle aangaan tot die dag, soos ek een dag vir ou by die golfbaan gesê, tot jy voor die Here sal staan, en jy sal voor hierdie God rekenskap gee, en ek hoop jy sal so arrogant wees daai dag, soos jy nou met my is. Maar daar die dag sal die mense uitroep, berge val op ons, en hewels bedek ons. As die Here sê, hierdie dinge aan kindertjies openbaar, beteken eenvoudig, dat 'n kind geloof stel in sy ouer. 'N ware vader en moeder sal nie vir hulle kind lieg nie. Hulle sal nie hulle kind om die bos probeer lei nie. Daarom, as ek vir Calvin iets sê, dan luister en hy glo my. Hoekom? Want hy weet sy pa gaan nie vir hom moedswillig lieg of teenoor hom kwaadwillig optree nie. Dis presies wat die Here sê. As ons die woord lees, dan kom ons en ons sê, Here, met kinderlike geloof, verstaan ek dat u alles geskaap het en dat u ook heers deur die geringe. Een of twee praktiese voorbeelde in die Bybel. Onthou u die baasvegter. Die Bybel sê van die Filistyne, sy naam was Goliath. Nou as hy geloop het, het die aarde lyk my gebewe. En as hy gepraat het, het dit geklink soos donderweer wat opsteek. En die klomp Israeliet het agter Saul gaan wegkruip en hy was banger as die res van hulle. En daar skree ou Goliath, bring julle beste soldaat, dat ek hom kan verslaan. En hy daag die slagorde van God uit, die God van hemel en aarde. En weet jy wat doen die Here? Die Here is 'n wonderlike God. Hy kry ou Dawid, jong seun sê die Bybel, rooi nog van aangesig, kom ons sê in ons taal een laitie. Hy pas skape op en die Here sê, jy gaan en jy gaan daai groot bek verslaan. Want ek is God en deur die geringe oorwin God die groote en Israel sien dat daar 'n God in die hemel is en hy regeer deur die geringe. Die vername Goliath word verslaan, hy word onthoof en die Here behaal 'n oorwinning vir sy naam en vir sy volk en die mense besef en weet dat God is in beheer. Hy red nie noodwendig deur die groot weermag nie, maar deur die eenvoudige wat aan hom oorgegee is. Ek sê dikwels vir mense, ek dink baie keer dat eenvoudige mense in gemeente in gemeentes sal groter loon ontvang as predikers, omdat hulle getrou aan die Here was, en hulle geringheid gestaan het en gesê, ek gee nie om met wie ek praat nie, dit gaan vir my oor wat ek praat, en wie ek verkondig die Here Jesus Christus. Nog een voorbeeld, hoe die Here deur die geringe dan ook heers. Onthou u vir Naaman, hy was die koning van Aram se leeroowerste, hy was 'n sterk man, hy was in ons taal een Rambo. As ons nou kinders gehad het, het hulle sy foto teen die muur gehad. Met sy helmet op en sy staal borsplaat en sy swaard, dat ons kinders dink hierdie nietige mense is mos heroes. Ek het nou dag vir iemand gesê, ou Superman het later in 'n rystoel doodgegaan. Maar daar is nie 'n Superman voor God nie. Hy is God.
Maar wat gebeur moet hierdie Naaman leeroverste die Here laat toe dat hy melaats kry. En hierdie man is nutteloos vir die koning. Hy is besig om te sterwe. En daar is 'n ou klein Joodse dogtertjie sê die woord vir ons. Wat dan as gevangene weggevoer is. En sy sê vir haar meesteres: "Mevrou, wil jy nie Naaman na die profeet vat nie?" En wat die profeet vir hom sê, moet hy doen dat hy gesond kan word. En ons sien hoe Naaman tot bekering kom en altaar gaan bou in hierdie heidense stad vir die God van Israel en hom voortaan dien. Wat wil ek hier vanaand sê? God heers deur die geringe. Die Bybel sê vir ons in Matteus 18 vers 2. Jesus het die kindertjies na hom laat kom en in hulle middel laat staan en hy sê voorwaar ek sê vir julle, as julle nie verander en soos die kindertjies word nie, sal julle nooit die koninkryk van die hemel ingaan nie. Elkeen wat homself verneder sal soos hierdie kindjie, hy sal die grootste in die koninkryk van die hemel wees. Luister, dit beteken nie ons moet kinderagtig raak nie. Guggels is bakvissies en rond hardloop en toucher speel. Kinders doen dit, dis wat hulle is. En soos hulle groter word, sê die meisietjies later, ek hardloop nie meer nie. Want dan het hulle nou hoekskoentjies aan en die haartjies is nou gedoen, want hulle wil die seentjies se oog vang. Maar die beginsel wat die Here vir ons hier wil leer, as jy jonk is, aanvaar jy dinge makliker. Daar is nie aanstellerigheid by jou nie. En die Here sê dis juist hierdie mense wat hy red en wie hy verander en uitstuur om sy koninkryk te bevorder. Ek vra vanaand vir jou, is jy ook een van daardie geringes wat sê ek steun absoluut op die krag van die Here om my te gebruik. Ek lees gauw vir die uittreksel uit 1 Korintiërs 1 vers 18. Want die woord van die kruis is dwaasheid vir die wat verlore gaan. Die wêreld dink, God wat gebore is, geleef het, deur sy eie skepsele gekruisig is, dit maak nie vir ons sin nie. Ons sal 'n ander godsdienst probeer. Dan bou hulle vir hulle monster met 8 arms en 2 bene en 'n lang neus en ore van 'n olifant en 'n slurp. Nou maar bid hulle dit. Ek of jy sê ons is nie baie slim nie. Die Bybel sê vir ons eenvoudig dat die woord van die kruis is dwaasheid vir die wat verlore gaan. Hoekom? Want die Bybel sê vir ons, ons wat gered word, vir ons is die evangelie, die krag van God. Want daar is geskrywe, ek sal die wysheid van wyse mense vernietig en die verstand van verstandige mense tot niet maak. Wat wil die Here sê? Vriende, luister na die klomp filosofe van ons tyd. Kyk na die magdom godsdienstgroepe in ons wêreld en in ons land. Wat is dit? Dis die uitvindsels van mense, hoe hulle dink verlossing moes werk. En ek wil vir u sê, watter klomp snert. Die enigste boodskap wat sin maak, deur die geloof in die Christus van die Bybel is, dat die evangelie is om vir ons te sê, ons is verlore, daar is een redder, sy naam is Christus, God wat mens kon word het, wat in ons plek gesterwe het, opgestaan het, om vir ons dan ook los te koop. Hy vra in vers 20 Paulus, hy sê, waar bly die wyse vraagteken? Waar bly die skrifgeleerde, mense wat die woord ondersoek, of kwansuis ondersoek? Waar die rede twister of die filosofe van hierdie eeuw, het God nie die wysheid van hierdie wêreld dwaas gemaak nie? Want aangesien in die wysheid van God die wêreld deur die wysheid God nie geken het nie, het dit God behaag om deur die dwaasheid van die prediking die wat glo te red. Die Jode vra teken, die Grieke soek wysheid, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. 'N struikelblok vir die Jode en dwaasheid vir die Grieke, maar vir die wat geroep is, Jode sowel as Grieke, Christus die krag van God en die wysheid van God. Want wat dwaas is by God, is wyser as die mense, en wat swak is by God, is sterker as die mense. Want let op julle roeping, broeders, julle is nie baie wyse na die vlees nie, nie baie magtig is nie, nie baie edel is nie, maar wat dwaas is by die wêreld, het God uitverkies, om die wyse te beskaam. En wat swak is by die wêreld, het God uitverkies, om wat sterk is te beskaam. En wat onedel is by die wêreld en wat verag is, het God uitverkies. En wat niks is nie om iets, wat iets is, tot niet te maak, sodat geen vlees voor hom sou roem nie. Luister, die feit dat jy vanaand hier sit en jy kan getuig jy's gered, is omdat God dit so gewou het. Hy het dit gewerk in jou hart. Hy het geloof gewerk, hy het die prediking van die woord gestuur, hy het die oortuiging van die gees in jou hart laat plaasvind, so dat jy kon uitroep om genade.
Daarom gee ons vanavond die eer aan een kerk of aan een mens of aan een prediker nie. Ons gee eer aan die Here, want hij gebruikt die dwaasheid van die prediking om die wat glo te red. Vers 30. Maar door hom is jylle in Christus Jezus, wat voor ons geword het, wysheid uit God, en gerechtigheid, en heiligmaking, en verlossing. Daarom soos geskryf is, die wat roem, moet in die Here roem. Nou, ek weet nie of jy al na Dr. Arsie Sproul se boodskappe geluister het nie, wie van jy het al? Nou, die man is slim. Kyk, as ek na hom geluister het, wil ek bedank, en denk ek myself, Gerard, jy is stupid. Wat soek jy in die bediening? Hierdie man is briljant in die manier hoe hy die skrif kan uitredeneer. En dan is hier die woorde vir my so tot troos. Die Here sê ook vir eenvoudige mense soos ek is daar 'n plek in sy koninkryk. Vir jou, wat miskien vanavond nie 'n groot geleerdheid het nie, luister, lees sy woord, bestudeer sy woord, buig in nederigheid onder sy gesag, vra vir hom, Here, maak my bruikbaar en hy sal jou gebruik om sy naam te verheerlik, zodat jy eendag loon kan ontvang om aan sy voete neer te lê, om hom te dank vir hierdie ewige verlossing wat jou deel geword het. Daarom praat ek nie vanavond oor myself nie, want as ek oor myself praat en na myself kyk, sal ek moedeloos word. Maar ek kyk na hierdie verlosser, ek luister na sy evangelie, en ek sê, dankie, ek kan roem in u Here, wat my vrygekoop het. So wie is hierdie God? Hy is die een wat regeer deur die geringe. So as jy vanavond verskoning soek, waarom jy die Here nie kan dien, omdat jy miskien nie slim of geleerd is nie, stop dit vanavond. Meld aan vir diens, lees die woord, bestudeer dit, bid dat jy bruikbaar sal wees, en gee die eer aan die Here. Dan sien ons ook in die laaste gedagte onder die eerste punt, hy is die God wat lofwaardig is. Wie is hier die Here waarvan David praat? Vir jy gesê, hy is die skepper, hy is die een wat hier die geringe heers, en hy is die God wat lofwaardig is. Hierdie was vir my so treffend, want David sê in vers 2 en vers 10, O Here, onse Here, hoe heerlik is u naam op die ganse aarde, u wat u majesteit gelê het op die hemele. Vers 10, O Here, onse Here, hoe heerlik is u naam op die ganse aarde. U sien, wanneer 'n mens verstaan, God is die skepper, en wanneer jy verstaan dat hy deur die geringe heers, en dat hy jou as geringe mens wil gebruik om sy koninkryk uit te brei, is daar een logische reactie. Wat is dit? Om lof en eer aan hom te bring. Ek weet nie of jy ook baie keer so in die week net spontaan begin om die Here te loof nie. Baie keer ry jy in die kar en dan kom die vers in jou hart op wat in Psalm 103 staan, loof die Here o my siel en alles wat binnen my is, loof sy heilige naam. Loof die Here o my siel en vergeet geen een van sy weldade nie. Vers 20 van Psalm 103, loof die Here sy engele kragtige helde, wat sy woord volbring, in gehoorsaamheid aan die stem van sy woord. Loof die Here al sy leerskare, sy dienaars, wat sy welbaar doen. Loof die Here al sy werk op al die plekke van sy heerskappy. Loof die Here o my siel. Besonder as een mens kyk na hierdie psalms, en ek vraag jou vanavond, loof jy en prijs jy die Here, wat jou geskaap het, wat jou gered het, wat jou wil gebruik, om sy koninkryk uit te brei. Is daar een dankbare en oorgegewe hart, wanneer jy lof aan hom bring? Hoor dat sê Psalm 113 vers 1, Halleluja, loof o knegte van die Here, loof die naam van die Here. Laat die naam van die Here geprys word van nou af tot in ewigheid. Van die opgang van die son tot sy ondergang moet die naam van die Here geloof word. Een ding waaroor ek en my familie die Here die afgelope tyd baie loof, is dat ons nie vir altyd op hierdie aarde gaan wees nie. Het u gedink as ons vir altyd hier moes bly? Die spoed waar teen hierdie land en hierdie dorp en hierdie wêreld agteruit gaan, wil ek vir u sê, is daar iets wat my hart in aanbidding en in lofprysing laat opstyg, is Here, dankie, hier is nie my beste lewe nie. Dankie, hier is nie die enigste waarna ek uitsien nie, maar daar is 'n ewige heerlikheid wat u gaan berei het. En vanmiddag, toe ek daar op my bed lê en ek rus 'n bietjie, toe dink ek aan hierdie gedagte, waar Christus sal wees, daar sal hemel wees. Daar waar Christus is, sal hemel wees. En dan het hy nog vir ons 'n plek gaan voorberei. Loof jou hart om nog, vir die feit dat hy jou gesien het, jou gered het, en jou wil gebruik. Openbaring 5 vers 13 sê,
en elke skepsel wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde en wat op die see is en alles wat in hulle is, het ek hoor sê, aan hom wat op die troon sit en aan die lam kom toe die lof en die eer en die heerlijkheid en die kracht tot in alle eeuwigheid. En die vier levende wezens het gesê, amen, met ander woorde, laat dit so wees. En die 24 ouderlinge het neergeval en hom aanbid wat lewe tot in eeuwigheid. Ek vra jou, is daar tye in jou studeerkamer van spontane aanbidding en lofprysinge? Ek onthou op een stadium op kweekskool, dis nou donkie jare terug, miskien nog voor van u gebore is, nee, so oud is ek al, maar nie heeltemal nie, jare terug in 1998, toe bly ons in kamerkies, daar in ou Betjan, ek en my vrou en my kinders het vier kamerkies gekry, een was een kombuis, een was een slaapkamer, en een was een sitkamer, en die ander een een slaapkamer, en toe het ek een extra eniekie gekry, omdat ons nou die kinders gehad het, en ek het op my studeerkamer gemaakt. En in daar die tyd toe kom trek een oom en sy vrou net so langs ons in, want hy die kweekskool uitgeverf, en een ochend in my stilte tyd, ek het vroeg in die ochende opgestaan, en ek hou stilte tyd, en daar is een saak waaroor ek baie geworstel het, en daai ochend in my stilte tyd antwoord die Here my, uit sy woord, en hy gee my een versekering oor hierdie saak, en ek het een spontane aanbidding en lofprysing wat in my hart was, en toe allemaal nou wakker is, en ons beweeg na die kombuis toe, die ome die gedachte geopper, maar jy staan vroeg op, nee? En die gedachte van, amper een kwestie van, ek hoor jou hier langs aan, maar ek het daarin gedink, ek kon nie anders nie. Jy kan nie stil bly oor hierdie God aan wie jy behoort nie. Ek vra jou, wanneer laat jy spontaan hierdie God geloof en geprys vir wie hy is? Waarom moet ons dit doen? Want daar is 'n ewigheid wat voorlê waar ons dit gaan doen. Moenie dat dit vir jou iets vreemd sal wees eendag in die heerlijkheid. En nou sien ek, ek het nog so uur oor, om die laaste drie gedagtes te hanteer, so baie dankie, dat u geduldig sal wees. Iemand sê nou dag op webwoord, hy sê, dominee, as jy so lang preek, het ek die voordeel om jou af te sit. So, vir die ouens wat op webwoord inskakel, ek gaan nie nog 'n uur besig wees nie, ek gaan nog net 'n paar gedagtes hanteer, want ons moet nou aan die ander kant van hierdie psalm uitkom. Wie is God? Ons het gesien, hy is die skepper, wat deur die geringe heers, en ook op die einde van die dag, dat hy alleen lofwaardig is. Nou die vraag is, wie en wat is die mens dat die Here aan hom dink? Die eerste gedachte wat ek hier gesien het, is die mens is geskapen na die beeld van God. Psalm 8 vers 5. Wat is die mens dat u aan hom dink? En die mense kan dat u hom besoek. U het hom een weinig minder gemaakt as 'n goddelike wese en hom met eer en heerlijkheid gekroon. Baie interessant vriende, hierdie woorde goddelike wese beteken dat die mens onder God geskapen is. Met ander woorde, daar is een groot deel van Godse heerlijkheid wat ons deel geword het. Ons sal nooit God word nie. Jy sal nooit Jesus Christus word, soos die vyf teachers ons leer op televisie nie. Jy is een eenvoudige mens. Jy is een stuk klei in die hand van die pottebakker. Jy is een skepsel van die skepper. Maar die Bybel sê die Heer het jou net onder hom geskape. Deel van hierdie koninkryk van God is hierdie mens wat aan die Heer behoort. En daarom is ons enigste hoop om dan hierdie God wat ons na sy beeld geskaap het te dien en te aanbid. Nou vriende, ek het so 'n bietjie gaan nalees en u weet nou wat Darwin sê, hy het geglo dat die mens niks anderste is as 'n intellektuele dier nie. Met ander woorde, ons is die slimste van God se diereryk van die skepping. Die man Sigmund Freud, die sielkundige, en ek haat sielkunde, hoor dat ek u sê, ek dink nie sielkunde kan ooit met die Bybel versoen word nie, nooit ooit nie, want sielkunde is 'n vreemde godsdienst, apart van die Bybel, en daarom het hierdie goddelose Sigmund Freud, wat 'n ateïs was, en die vader van sielkunde, het ook geglo dat die mense onder ontwikkelde kind is, daarom het die mens sekere tantrums wat hy gooi, en sekere reaksies wat hy het, wanneer dinge moet hom gebeur. Karl Marx het geglo dat die mens niks anderste as 'n ekonomiese faktor is, wat moet werk en produseer en dinge tot stand moet bring nie. Plato, die groot filosoof, het gesê, die mens is soos 'n tweevoetige dier wat bestaan. Nou na hier die uitspraak wat hy gemaakt het, was vir my baie komies toe ek het lees, het een van sy collega's 'n hoender gevat, en toe plik hulle al die vere by die hoender uit en gooi dit tussen Plato en sy mense in, en hy sê, daar hardloop Plato se mens rond, 'n tweevoetige dier,
wat rondhardloop en hy weet nie waar hy nie. Plato was verlee oor hierdie uitspraak wat hy gemaakt het, en hy sy theorie verander na die mens is een wese op soek na sin en doel in die lewe. En as hierdie filosoof man in die Bybel gelees het, so hy uitgekom het by die antwoord, wat is sin en doel in die lewe? Die Heer het ons geskapen na sy beeld, vrienden, die Bybel sê vir ons, daar in Genesis 1:26, en God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, en ons gelykenis. Baie duidelik sê die Bybel, dat nadat die Here die diereryk gemaak het, en Adam geskapen het, het hy nie iemand gevind, wat by Adam pas nie. En die hele diereryk, tussen al die diere, die chimpansees, en die gorillas, en die orang-outangs, was daar geen vrou, wat sou pas by Adam nie. Daarom het die Here vir hom, een vrou geskapen. Laat ons mense maak na ons beeld en gelykenis. Wat beteken het eenvoudig, vriende? Die Here gee vir ons die vermoë om te redeneer. Die Here gee vir ons die vermoë om te besluit. Die Here gee vir ons die vermoë om in kuns en kultuur vooruitgang te toon. Het jy al ooit gehoor hoe 'n chimpansee opera sing? Of dat 'n olifant 'n prys ontvang vir 'n skildery wat hy geteken het? En hy lewer 'n goeie toespraak en sê vir mense hoe dankbaar is hy daaroor. Jy sal miskien vanavond vir my sê, maar dit is stupid om het eerst te dink. Dit is hoe stupid die mens is. Want ons sê, dat die mens en die dier is eindelijk gelijk. Ons as mens het maar net bietjie slimmer geword as die diere, maar die diere sal later by ons uitkom en diezelfde vermoëns het as ons. Baie hartseer om te dink dat mense die skepper uit sy skepping wil skuif en dan die mens en die dier gelijk wil stel. Die Here sê baie duidelik, dat God het die mens na sy beeld geskape, daarom kan u redeneer, daarom kan u besluite maak, daarom kan u rationeel dink, want God het u so geskape. Die tweede gedachte, die Heer het ons geskape om te heers. Dit is so kostbaar toe ek het raak sien, hoor wat sê die Bybel, Psalm 8 vers 7, u laat hom heers oor die werke van u hande, u het alles onder sy voete gestel, skape en beeste, die amal, en ook die diere van die veld, die voels van die hemel, en die visse van die see, wat trek deur die paaie van die see. Dit is so besonder, vriende, as een mens hierna kyk, dat die Here ook vir ons die vermoë gegee het om te heers oor sy skepping. Genesis 1:26 sê, laat ons mense maak na ons beeld en gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see, en die voels van die hemel, en die vee, en oor die hele aarde, en oor al die diere wat op die aarde kruip, en God het hulle geseën, en God het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder, en vul die aarde, onderwerp dit, en heers oor die visse van die see, en die voëls van die hemel, en oor al die diere wat op die aarde kruip. Sien u, God het ons na sy beeld geskape, hy het ons die vermoë gegee om te heers, onthou u weet vir die diere name gegee, Adam, hier die man wat geskape is na die beeld van God, hier kom die leeuw voorbij, en Adam sê, leeuw, en hier kom die kameelperd voorbij, kameelperd, en hier kom die hyena voorbij, hyena, en so noem hy, en so is die name van die diere, waarom? Omdat God vir hom die vermoë gegee het, en die Here sê vir hom, jy gee nie net name aan hulle nie, jy heers oor hulle, omdat ek vir jou heerskappy gee oor die diereryk. Jy kan daarvan gaan lees, in Genesis 2:19, die diere is na die mens gebring, en net soos die mens al die levende wesens genoem het, so moes hulle naam wees. Ek lees nie eenmaal in die Bybel dat die chimpansee kon stry met Adam en sê, luister, ek wil nie die naam en nie, ek verkies 'n ander naam. Luister, God wat jou geskaap het na sy beeld, is die een wat vir jou heerskappy gegee het. Nie om as diktator te heers nie, maar om as rentmeester sy skepping te onderhou en dan ook hom te verheerlik as die gewer van alle goeie gawes. Wie dit vir my hartseer is, onlangs 'n studie wat daar in Amerika gedoen is, is die vraag aan baie mense gevra, as jou hond of jou buurman besig is om in die swembad te verdrink, wie sal jy red? En iets so 70 of 80% het gesê, ek sal my hond red. Ek gee nie om vir my buurman nie. Jy sien nie wat sonde doen aan mense? Dat ons nie meer 'n ander mens sien wat uit die beeld van God geskaap is nie? Mense is meer besorg oor 'n hond, as hulle besorg is oor 'n buurman wat besig is om dood te gaan van die honger. Ons sal in die hof gaan staan oor 'n dier wat miskien moeilikheid maak in die buurt en ons sal geld spandeer om hierdie ou bloetjie te hou, hierdie dingetjie in ons huis te hou wat ander mense irriteer. Maar dit kom by iemand wat swaar kry, sal ons hulle verby kyk en oor hulle skimp en miskien 'n paar woorde oor hulle uiter wat is van, ja, hierdie ou het seker maar droog gemaak in sy lewe dat hy sit waar hy sit.
Luister, as ons heers oor Godse skepping beteken dit. Ons is geskapen na sy beeld en met sy liefde en met sy empathie en met sy gesindheid moet ons heers. Ons moet sy skepping oppas. Ja, diere wat aan my toevertrou is, mense wat aan my toevertrou is, ons moet dit wat God aan ons toevertrou het, op een verantwoordelike wyse bestuur en daaroor heers en eer gee aan die Here, sodat hy ook eendag vir ons die mooiste kan gee as ons in sy ewigheid kom. Ek sluit af met die laaste gedagte. Wie is die mens dat God aan hom dink? Of wat is die mens dat God aan hom dink? Eenvoudig, vriende, die mens is niks sonder sy skepper nie. Ons is maar net dwalende en nuttelose mense as ons buite Godse koninkryk staan vanaand. Ons werk vir 'n spys wat sal vergaan. Ons werk vir dinge wat in die ewigheid niks sal beteken nie. Daarom die hele Psalm 8, en ek gaan nie alles vir u lees nie. Psalm 8 vanaf vers 1 tot en met vers 10 word geskryf deur 'n man wat die sin en doel van die lewe ontdek het, die dag toe hy by die God van Abraham, Isak en Jakob uitgekom het. Hierdie man Dawid was 'n man wat ook op 'n stadium sy lewe aan die Here moes oorgee. Hy was ook 'n man wat op 'n stadium sy sonde voor die Here moes bely het. Maar hoe besonder as jy deur hierdie psalm werk, dan sien jy dat Dawid sin en doel gekry het. Sin en doel in die lewe gevind het, toe hy die Skepper ontmoet het, wat dan ook sy redder en sy verlosser geword het. Ek wil u vanaand vra, kom ons som gou die deursnee mens op aarde se lewe op. Die deursnee mens word gebore, hy word groot in 'n huis, heel moontlik sonder die Here. Hy word gemotiveer en word aangemoedig om 'n goeie werk te kry, om geld te spaar, om 'n huis te bou en 'n kar te koop en 'n vakansieplek te kry. Hy word aangemoedig om 'n goeie pensioenfonds en 'n goeie mediese fonds te kry. En dan sterf hy. En ons dink dit was 'n suksesvolle lewe. Luister, die Bybel sê, dis 'n vermorste lewe. Ek gaan hier so 'n bietjie uit die Heidelbergse katekisme. Nou, u ken die Heidelbergse katekisme, u wat uit ander gereformeerde kerke kom, weet daarvan, luister, die drie formuliere van die eenigheid, Heidelbergse katekisme, Dordtse leerreëls, Nederlandse geloofsbelijdenis is van die beste leerstellings wat jy ooit kan lees, bestudeer of leer. Die Heidelbergse katekisme leer vir ons iets baie besonder. Nou, hierdie Heidelbergse katekisme is op versoek van Frederik die Derde, die kroonprins, van een van die invloedrykste provinsies in Duitsland, is hierdie Heidelbergse katekisme opgestel om kinders te onderrig in Godse woord en dan ook aan predikers leiding te gee aangaande die skepping van die mens en die doel van die mens op aarde. En ons laaste punt wat ons by stilstaan is, dat die mens is niks sonder sy skepper nie. En hoor hoe prachtig stel die Heidelbergse katekisme dit. Die eerste vraag in die Heidelbergse katekisme is, wat is jou enigste troos in lewe en in sterwe? Nie ek het 'n goeie pensioenfonds, ek het hard gewerk, ek het baie by mekaar gemaak nie. Luister, in die ewigheid stel niemand belang in hulle bankbalans nie. Niemand stel belang op hulle sterfbed, dat hulle net gou moet sien hoeveel geld daar in hulle rekening is, of is hulle kar skoon en veilig in die motorhuis nie. Hulle gee nie om daaroor nie. Hulle soek nog 'n bietjie lewe. Die dwaasheid van die mens, ons dink dat hierdie goed vir ons die lewe gee. Die Bybel sê dis eintlik die dood. Die vraag in die Heidelbergse katekisme is, wat is jou enigste troos in lewe en sterwe? Kom, ek gee vir jou die antwoord, mens. Want wie is God en wat is die mens dat u aan hom dink? Die Here dink aan ons om ons te red en hy het sy seun gestuur. Die antwoord op hierdie vraag is dat ek met liggaam en siel in lewe en in sterwe nie aan myself nie, maar aan my getroue verlosser Jesus Christus behoort. Hy het my met sy kosbare bloed van al my sondes, of vir my sondes ten volle betaal, en my het alle heerskappy van die duiwel verlos. Hy bewaar my op so 'n wyse, dat sonder die wil van my hemelse Vader, geen haar van my kop kan val nie. Alles moet inderdaad tot my saligheid dien. Daarom verseker hy my ook deur sy Heilige Gees van die ewige lewe, en maak hy my hart van harte gewillig, en bereid om voortaan vir hom te lewe. Dis ware sin en doel in die lewe. Luister, ons almal is op pad ewigheid toe. Ons almal is op pad graf toe. Ons almal gaan sterwe of ons daarvan hou of nie.
Die feit van die saak is, kan jij vanavond zeggen dat mijn leven behoort aan de Heer Jezus Christus. Want dat is die enigste sinvolle leven wat ik en jij kan en moet leiden. Die tweede vraag van die Heidelbergse Catechisme sluit ik mee af. Vraag 2, hoeveel dingen moet jij weten om in hierdie troe zalig te kan leven en te kan sterven? Ons praat ook hier van die korte begrip. Een samenvatting van wat die Heidelbergse Catechisme voor ons wil leer. Die vraag, hoeveel dingen moet jij weten om in hierdie troe zalig te kan leven en te sterven? 3 dingen. 1. Hoe groot mijn zonde en je ellende is, heet jij dit al besef? Je Godse geest wat in je hart gewerkt heeft en oortuigingswerk gebring het. Jy kan niet tot bekering komen als je niet eens besef dat jij een sondaar is nie. Die tweede ding, hoe ik van al mijn zonde en je ellende verlos kan worden. En die derde ding, hoe ik God vir so'n verlossing dankbaar kan wees. Is het niet mooi opgesom nie? Daarom is die vraag vanavond, wat is die mens dat jy aan hom dink? Die mens is geskapen naar die beeld van God. Hij is geskapen om te heers oor die skepping van God. Maar dat is net sin en doel in sy leven as hy by die skepper uitgekom het en om dien met een volkome hart. Daarom is het belangrijk dat ons vanavond sal sien. Psalm 8 leer voor ons wie die Heere is en wie hier die Heere is waarvan David praat. Hij is die skepper en onderhouwer van sy heelal. Hij is die almachtige wat heers deur die geringe. Hij is die God wat lofwaardig is. Wie en wat is die mens dat die Heere aan hom dink? Hij is geskapen naar die beeld van God, is geskapen om te heers en is niks zonder sy skepper nie. Ek vraag jou vanavond hier, terwijl ons afsluit met die boodskap, dat jy vanavond bykie as jy by die huis kom, Psalm 8 uit die Psalm bundel gaan lees. Ek sien ons oor ons tyd, ek gaan nie dit vanavond vir jy lees nie. Maar ek vraag jou vanavond dat jy die Psalm 8 gaan lees uit die Psalm bundel. Het is een baie bekende lied. Ek vraag jou dat jy sal buig voor die Here en sal seker maak, jy ken hom. Want die belangrijkste vraag wat jy moet beantwoord, is wat Jesus vir sy disciples gevra het, wie sê julle is ek? En dan die tweede belangrijkste vraag, wat is die mens en waarom dink God aan hom? Mag die Here vir ons genade gee. Amen. Kom ons bid saam. Here, wat er wonderlijke en kostbare waarheid in u woord. Ons harte is in aanbidding. Ek vraag dat u self nou ook, Here, die naprediker sal wees van u woord en dat u uself sal verheerlik deur die redding van siele, want Here, u is lofwaardig. Ons aanbid u uit die diepte van ons siele. Here, daar is niemand soos u nie.